Goed. Ouwens, Zephania 3, wil jullie een beetje opmaken daar bij Zephania 3? Ik zeg, Jere, wat wil u voor ons zeggen vandaag? Toen krijg ik Zephania 3, vanaf vers 16 tot die einde. En ja, schrijf toch een paar goedjes neer, sommer daar in die Bijbel, als jij in die elektronische Bijbel, of ja, soos wat jij gelooft, jij moet. In die dag zal gesê word, in die dag zal gesê word. Mijn vraag is, in hierdie dag zal wat uit die hemel voor jou gesê word? In die dag zal gesê word, sê Satan, vir Nico. In hierdie dag zal gesê word vir daardie man, dit. En hierdie dag zal zeker goed voor jou gesê word door jou omstandighede. En hierdie dag zal die zeker goed voor jou gesê word door jou mislukkings, door jou moedloosheid, door jou succes, door jou frustratie, en die geest van frustratie of moedeloosheid of die stress. Stress zal in hierdie dag voor jou die volgende dingen sê. Dis dit. So dat is baie goed in geeste, wat besluit dat in hierdie dag gaan sekere goed voor jou gesê word. Maar daar is die Heilige Geest, daar is God wat sê, in hierdie dag sal voor jou gesê word. Dat is goed wat God met jou wil praat elke dag. En dis nie net die goeie werke wat hy vir jou voorbereid het om te doen nie. God wil baie keer met jou praat in een opdracht, maar jy sal nie glo nie. God wil baie keer ook net met jou gesels. Kom en sê, God wil met mij gesels. Als ons sê, ons het lekker bij iemand gekeier, wat was dit? Dit was fellowship, dit was familie, soos een familie wat bij elkaar was, familie en vrienden. Wat sê jy op je trouwe? Familie en vrienden. Baie welkom, je weet. Maar aan die einde van die dag, die hele concept van familie is Godse idee. Hij het een familie en hij wil in die familie wees. Tot in eeuwigheid gaan jy saam met hom wees en gaan hy nie vir jou klomp opdrachten gee wat jy moet doen, dan is daar in die hemel nie. Maar om te wees bij God, om vir eeuwig lekker ook saam te keier met die Heere. Hallo. So in jou tijd alleen met God, ja, die Heere praat met jou goed oor goed wat jy moet verander, die Heere praat met oor goed wat jy in lijn moet trek, die Heere praat met jou oor goed wat in die toekomst moet gebeur, die Heere praat met jou oor boetie en sissie en daaien en daaien. Maar dat jy kan daar kan uitkom in jou tijd met God en net sê, ons het so lekker gesels. Hallo, is julle met my? Gaan gesels een bykie met die Heere. En laat hij met jou gesels die sy woord. In die dag zal gesê word. Eerste een. Vrees niet. Vrees niet. Nou hoeveel duisende keer het ons dit nou al gezien in die Bijbel, waar daar staan. En het is makkelijk om te zeggen vrees niet. Als een opdracht. So het beteken, als ik vrees, doe ik zonde. Ons sê eindelijk in sielkunde op een sekere manier, en als je jou hart deel, ek deel net my hart, daar ek klomp vrees in my hart is. Maar ek moet kan toelaat dat, dat God met my deel, dat die vrees moet uit. Want vrees is sonde. Die man met die een talent, ek het gevrees. Hy het die leier gevrees en in die proces het hy alles verloor. Hallo? In vrees is daar een eer wat jy iets gee. Waar ik sê, ik eer eindelijk die omstandighede, of ik eer daar die situatie. En het brengt vrees mij op. Daar die ding is te rof, en daar die ding is te rof, en als ik hier die ding ga doen, gaan dit gebeuren. En daarvolgens kies ik om te vrees. Of God is met mij. Ik sê, God stel jou in staat door sy liefde om niet te vrees nie. Vers 16. Dat is punt nummer 1. Julle sal zien. 1 Johannes 4 vers 18. Caleb is hier daar so. Vrees nie, dan is dat eerste punt. Daar sê. 1 Johannes 4 vers 18 sê, volmaakte liefde drijf die vrees naar buiten. Maar nou, meer as dit, my boet, my sis, God is liefde, sê 1 Johannes.
In die eerste brief van Johannes sê hy, God is liefde. So wanneer God is wie hy is, kan vrees nie daar wees nie. God sê, wanneer ek in jou is, is het onmoontlik dat vrees in jou is. Want vrees die teenoorgestelde van wie ek is, want ek is liefde. Amen. God in jou is die levende liefde. Liefde wat leef. Liefde wat praat. God is liefde. Amen. So, liefde praat. Jy kan hom ons nog maar skryf daar. Liefde praat. En hy praat dit wat vrees wegvat. Daar is ander goed wat vrees inbring. Ek vrees verwerping, want hoekom? Daar is een stem wat sê, ek was verwerp daai tyd. Ek vrees hierdie verhouding gaan nie uitwerk nie, want in die verlede het ek gesien, ander mense met sulke situasies het dit nie uitgewerk nie. En vrees werk. Of liefde werk. Die teenoorgestelde van vrees is nie geloof nie. Geloof en ongeloof. Maar liefde en vrees is teenoorgesteldes. Vrees nie, hoekom? Want ek is liefde. Ek stel jou in staat deur my liefde om nie te vrees nie. God is so ontzaglik vir jou. Hoekom sal jou vrees? As God dan vir ons wees, wie kan teen ons wees? Jy kan net vrees as jy voel iets is teen jou. Maar as God vir ons is, dit is in Romeine 8, ne? As God vir ons is, wie kan teen ons wees? Vrees nie. Ek het nou my Bybel nou nie hier nie, maar lees gauw vir my vers daar, vers 16, iemand. Julle in die achterhoede is die Bybel, baie dankie. Ek toch net, ek is sonder hierdie swaard hier. Ok, ek moet dalk nog steeds iemand kry wat lees. Laat jou hande nie slap hang nie. Hey ouwens, dit is een ander ding. Moedeloosheid, moedeloosheid. Nou sê hy, vrees nie en laat jou hande nie slap hang nie. Wat sê hulle van die nasies in Kanaan, toe die twee verspieders daar ingaan? Wat sê hulle daar so by Jericho? Hulle is bevrees, die nasies van Kanaan. Hulle is versmelt, dat hulle kan nie eens beweeg nie. Hulle is lam gelê, toe hulle gehoor het wat God gedoen het met die Egiptenaars. Hulle is klaar lam gelê, as gevolg van die boodskap wat hulle gehoor het. Maar as jy die boodskap van God hoor, is jy nie moedeloos nie. Is jy nie moedeloos nie. Ek kan moedeloos wees, as ek nie Godse woord, dan hier vat in my hart nie. Maar as ek Godse woord vat, die moedeloosheid moet gaan. Skep moed en werk, sê die profete, vir Israel, hoeveel keer, skep moed en werk, nie skep moed net so dat jy moed het nie, maar daar is een werk wat God vir jou het, daar is aksie wat moet gebeur. God het sekere goed vir jou gedoen, gegee om te doen. Werk is deel daarvan, God het jou gemaak ook om te werk. God het jou ook gemaak om te werk. Jy is my maaksel geskape tot goeie werke, geskape tot, geskape tot goeie werke, geskape om werke te doen. Hoe ek is gemaak om hom te aanbid, ja, maar ook deur jou werk, nie net deur een lied wat jy sing nie, maar wat jy sing, wat jy sê, is in lijn met die werke wat jy doen. Amen. Deur jou lewe, laat het so wees, my boet, laat geen slap hande hang nie. God gee jou sy woord, sodat jy geloof kan hê om jou werk te doen. God gee jou sy woord. God gee jou sy woord. En as ek die woord in my het, dan kan ek geloof hê. Ek kan my werk doen. Ek is tot alles in staat deur Christus wat my die krag gee. Ek is meer as 'n oorwinnaar. Hallo? By my is dit nie moontlik, maar by God is alle dinge moontlik. Hallo? En hoe meer ek die woord in my vat, hoe meer verstaan ek. En is my lang, het ek nie hierdie slap hande, wat ek nie weet nie. Maar vat ek die kracht en verstaan ek, nie dier kracht of dier geweld, myne nie, maar dier sy gees. My boet, my sis,
kom in die woord. En als jij ervaart, baie keer, jy is te gauw moedeloos, jy is te gauw negatief, jy is te gauw moeg in situaties. Weet jy, baie keer sal ons sê, ek is nou moeg geveg. Moeg geveg in hierdie verhouding. Moeg om die deurbraak te kry financieel. Ek is nou moeg. Ergens, ja, staan jy op een klomp beloftes van God, maar ergens moet jy nog meer in die woord induik om net nie woord te kry oor die situasie nie, maar woord te kry oor wie is jy en wie is God. Sodat as jy hier moet het, omdat jy die woord hier vat, kan jy die situasie ingaan en jy sal weet wat die antwoord is. Maar soek nie net woord vir die situasie nie. Geloof word nie daar opgewek, geloof word hier opgewek. So kry die woord hier binnen, sodat jy geloof het om te gaan doen wat jy moet doen. Amen. Want as jy die geloof het, hy gaan nie in aanskouwing nie. Die geloof gaan in wat jy hier voel en sien. Daar gaan die geloof. Amen. Laat het so wees. Nummer 3. Hy sê ons nou hierso. In die dag sal gesê word, vrees nie, o Sion, laat jou hande nie slap hang nie. Die Heere jou God is by jou, om al baie ken hierdie skrif. Jou God by jou. Kom ons sê, my God is by my. Wat wil ek met dit sê? My boet, my sis, God vestig een ewige hoop in jou, door sy ewige teenwoordigheid by jou. Daar is een ewige hoop in jou leven, want God is by jou. As God nie by my is nie, daar is geen hoop nie. Ek het nie meer hoop in hierdie situasie nie, ok? Dit is net omdat God nie in die situasie seker is nie, of omdat jy saam met God nie in die situasie is nie. Maar jy het hoop, as God saam met jou in die situasie is, dan is daar vir jou hoop. Jong, as jy issue saam met jou het, dan is jy net moedeloos en jy sien nie hoop nie, jy sien nie dat daar deurbraak gaan kom nie, jy het nie hoop nie, want hier brand issues hier binnen. Hy brand die hoop weg, hy brand die liefde weg, hy brand die geloof weg, hierdie issues. God moet jou help. Hoekom sal jou leven verbrand met die, hoekom sal jy vernietigende vuur in jou sit? Het doe niks aan die man, of aan die vrou, of aan die pa, of aan die kind, of aan die boetie, of die sissie nie. Dit doe niks aan hulle. Dit verbrand net jou binneste. Hoekom moet jy jou binneste verbrand? Hallo? Een dier gaan het nie eens doen nie. Een dier gaan nie met die jou issue he, met die ander dier. Babiaan het met olifant die issue. Hallo? Nou kom en verbrand hy. Sy binneste. Maar hoekom sal mense dit met mekaar doen? Hoekom sal ons dit met mekaar doen en met onszelf doen? Kom ons verbrand nie ons binneste nie. Die Heere my God, hy is met my. Hallo? En omdat hy met my is, is daar een ewige hoop. Een ewige hoop in my leven. Amen. Nummer 4. Heer, jou God is by jou, een held wat verlossing skenk. Hy is een held wat verlossing skenk. Hy is net een held, nie, hy werk as een held. Hy werk as die oorwinnaar. Hy werk en elke keer wanneer hy werk, kan jy sê, wow. Een held is die een waar jy sê, wow. So wanneer God werk, is het wow. Sy werk is wow. Kom ons sê, my Godse werk is wow. Dus altyd is daar een wow. Wow, weet jy, die Heere vat my die hierdie situasie. En ek leer langmoedigheid en liefde. Wow! Ons kan sê, dis sarkasties, man. Maar weet jy, God werk in ons, maar baie keer werk God in ons, waar ons duidelik nie wil sê, wow nie. Maar kom ek laat hem toe om die held te wees. Hy is die held teen my bitterheid, hy is die held teen my moedeloosheid, hy is die held teenoor my negativiteit, hy is die held teenoor my swakhede, my boet, my sis, hy is die held. Wat sê ons? Godse werk in en vir jou, teen die vijand, anker jou leven, ten spuite van enige storm. Kom ons sê, my leven is geanker
Want mijn God is die held. Hij is die held wat ons die deurbraak gegee het. Wat is het gewoonlijk? Wat is een held? Hier kom, hier is een ontzaglijke, intimiderende situatie. Hier is hier die storm, hier is hier die goed waar deur ek gaan. En hier kom iemand en gee die deurbraak. Wauw, hij is een held. Is dit niet wat hij woord betekent? Verwacht die held, Jezus Christus, om vir jou deurbraak te gee. En partykeer organise God een storm, zodat hij die held kan wees in jou leven. Zodat hij niet kan wijs, hij is die held voor elke situatie. Jere, hier die storm, ik belei die zonde, wat ook als de zonde ik moet belei, maar asseblief, dier die genade, breng die held. Is die held wat verlossing skink. U verlos mij dat hierdie goed mij niet gaan vasthou nie. Verlos mij dat die vrees, verlos mij dat die bitterheid, verlos mij dat die twijfel oor die toekomst, verlos mij dat die issues in die verhouding. Hallo, dit mij niet zal vasthou nie. Kom en wees die held. Want as u dit nie doen nie, wie gaan? Een held is ook die een, hoe kan ek sê, waar ek ons niemand vind wat het kan doen nie. En dan is daar iemand wat niet inkom en het kan doen. Maar eerstens is dit een situatie waar niks gebeurt nie. Waar daar niet een oplossing is nie. Waar daar niet een deurbraak is nie. In zo'n situatie wanneer iemand inkom en een deurbraak gee, dit noem ons die held. Amen. Daai storm in jou, laat God die held wees. Daai storm in jou wat net nie kalmeer nie. Dat God die held is wat je verlost van die storm. Amen. Godse werk, anker jou leven. Ten spijte van enige storm. Nummer 3. Daar sê, Heer jou God is bij jou, held wat verlossing skenk. Hij verheug hom oor jou. My boet, my sis, God geniet jou. Hij verheug hom oor jou, het te doen met jou God geniet jou. Jij is sy kind en hij het jou gemaakt, want hij wil jou geniet. Wanneer jouw naam geroep wordt, wanneer hij jouw naam sê, die skrif sê, ek het jou bij jouw naam geroep. Hij geniet jou, hij geniet het om jou te roep. Hij geniet het om jouw naam te sê en aan jou te denken. Hij verheug hom oor jou, dit staan ons nou in die Bijbel, ne? Hij verheug hom oor jou. Hij geniet jou. Godse positieve gezindheid tot jou bevestig jouw waarde vir hom. Godse positieve gezindheid. Here, wanneer ek soveel keer dat ek nou nie positief is nie. My gezindheid is nie reg nie. My gezindheid voel links en rechts en op en af en ag, all over the place. Maar u het nog steeds so'n positieve gezindheid oor die lewe wat u vir my het. Ek het nog steeds so'n positieve gesindheid met mij. Dat ik glo, Here, hoe kan u mij geniet? Hoe kan dit wees dat u mij geniet? Dat u nog so'n positieve gesindheid teenoor mij het. Daarin is hij so veilig. Jy is so veilig bij hom. Dat je niet weet, volgens God is ik waardevol. Ek voel betekent soos een gemors, en as jy voel soos een gemors, daar is niks wat jy kan geniet vanuit die plek nie. Maar geniet jou God, want hy geniet jou. Nummer 6, hy swyg in sy liefde, sê vers 17, God swyg in sy liefde. God word hier homself gemotiveer om jou in bloedgenade te sien of te plaas. Ek noem het bloedgenade, as baie genade wat mense vir mekaar gee. Maar hierdie genade het sy hele lewe gekos. Om jou genade te gee, moes hy sy bloed gee. Moes hy sterf aan die kruis. Dis nie cheap genade nie. Dis nie net, ek vergewe jou en dan gaan ons aan nie. Daar is een diepte in hierdie genade. Daar is een diepte in hierdie genade. Dat ek nie ouens het aankyk met die arrogantie as kind van die Here en hier so links, daar rechts, hier. Want ek sit elkeen in Godse genade. Genade beteken ons ook, jy kan hom neerskryf, in staatstelling. Ne? God enables you. God gee jou genade.
die genade is, hy stel jou in staat. En als ik dan iemand zie in genade, dan weet ik, God geeft vir elkeen een vermoe om te doen wat God voor mij het. God geeft vir elkeen een vermoe om te doen wat God voor mij het. Dan groei jy in mense. Ik kan mensen niet vertrouwen. Nie. Nee, ik kan niet hulle vlees vertrouwen. Maar jij moet hulle kan vertrouwen in hulle geest. Want God geeft elkeen genade. God stelt elkeen in staat om te doen dit wat zijn roeping is. Ons is met elkaar. Hij wordt gemotiveerd door onszelf, want hij is liefde. Hij is liefde. So hij kan niet anders wees als om homself te wees. Maar God is lief vir jou. Hoe zeker is je daarvan? Want hij kan niet anders te wees als onszelf. God kan niet fake nie. Hallo? Zoals God liefde is, dan kan hij niet anders te as om jou liefde heen. Dat is eigenlijk amazing. Nee? Nummer 7. Hij verheug om oor jou. Die Heer jou God is bij jou. Hij helpt wat verlossing skenk. Hij. Verheug hom oor jou, hy juig, excuse, hy swyg in sy liefde en hy juig oor jou met gejubel. Hy juig oor jou met gejubel. God is opgewonde. Dis nie net hy geniet jou nie. Daar is 'n sterk emosie in hom van God is opgewonde oor jou. God se enthousiasme oor hy en jy word die energie en die vervulling vir jou, my boet, my sis. God is opgewonden. He's excited about you and him. Hij is opgewonden oor jij en hom. Dat hij jou geskaap het en dat jullie samen dingen gaan doen. Samen met elkaar gaan wees. God is opgewonden oor jullie. Laat het so wees dat ons nie hier die droepie gezichten weet in die kerk en tijd met die Heere moet heen. Ernstig moet ik aan uittrekken in huppels of kalers uit de stal. Maleagi 4 vers 2. Hulle geniet het. Hulle is so excited dat hulle uit die plek kan komen. Nou, God is opgewonden. Hij is enthousiastisch. Kom sê, my God is enthousiastisch oor mij. Dat is hy en jy droom. Dat is een droom wat hij het vir julle twee saam. Dat is niet een droom net hy nie. Dat is niet een droom net jy nie. Maar dat is een droom van hy en jy. En daar is hy excited. Daar is hy. Dan ek gaan net so paar verse voor uitlees. Die wat bedroef is, ver weg van die feest, versamel ek, hulle hoort by jou. Allemaal sê, hulle hoort by my. Onthou julle dit wat Frans wat gesê het van die manne wat gestuur is vir David, Daniël Spelonk. Die ouwens met die skuld, die ouwens, die klomp ander type manne. Jesus sê die Heere, die wat bedroef is, ver weg van die feest, ouwens wat miserable is, die ouwens wat moedeloos is, ek versamel hulle, hulle word by jou. Die smaad druk zwaar op hulle. Kijk, in die tijd zal ik met jou verdrukkers handel, en die wat krepel is, zal ik red, en die wat verjaag is, zal ik versamel, en ik zal hulle maak tot een lof en een roem, wie ze skande oor die aarde was. Vanuit die skrifte wil ik dan net sommer vinnig die volgende sê. Punt nummer 8, God bring mense na jou. Maak seker, jy jaag nie die weg, wat hoe het hy gesê, ja so, die wat bedroef is, ver weg van die feest, die weet, die wat pity parties wil gooi, die wat negatief is, die wat, en jy dink hulle, jy is net jammer vir hulle self, en die ons wat jou energie wil vat, wat jy baie keer voel, jy weet, baie van hulle hoort by jou, want God wil een groot ding met hulle doen, maar met jou en hulle saam, wat hy hulle, julle wil saamvat vir een groot werk. God glo dat jy die mense wat hy na jou toe stuur, met open arms gaan ontvang. God sien daar die mense, en het gaan rof met hulle. En God stuur aan mense na jou toe, want God glo, jy sal hulle ontvang. Jy sal hulle ontvang. Weet jy, as jy moedeloos is, of jy gaan dier die ding, en
mensen nooi jou en hulle verwelkom jou in en hulle is rechtig met open arms. Hulle het nog nie vir jou beraad nie, hulle het nog nie vir jou al hierdie raad gegee nie, maar jy weet net, jy is welkom. Jy weet net, jy is welkom. Dit doen ons soveel in jou hart, nie waar nie. Mag die Heere ons help met dit, omdat ons nie, wanneer mense by ons kom kyk, hierdie net hierdie fake gesig is, ja, goed en jy man, lekker en dankie hoor, bye bye, aan die einde, jennekie toch, dit was nou een ding. Jy draai meer die energie en jy vat Godse seën op jou lewe weg. Jy het hulle gestuur. Het hulle gestuur. Daar kan mense wees wat deur die Satan gestuur is. Wil ek so sê ook. Maar my boet, my sis, maak seker. Daai ouens wat moedeloos is, daai ouens wat nou bedroef voel, dit kan jou makkelijk irriteer. Maar baie keer van hierdie mense wat jou irriteer, is mense wat die Here na jou toe gestuur het. Dan is jou issue met die Here, nie met hulle nie. Almal is nou opgewonde. Want nou net die vorige vers die het gepraat van die Here is opgewonde, nee? En hy geniet jou. Onthou net die vorige versie. Halleluja. God bring mense na jou en hy glo dat jy hulle met open arms ontvang. Nommer 9, kyk die wie God red en dat hy die vijand vermorsel. Kyk dat God gaan soveel mense red en dat hy die vijand gaan vermorsel. Ook in die laaste dae, al hoe meer, gaan ons deurbrake sien en God gaan toetree in die situasie. God vat verantwoordelikheid vir jou beskerming as jy hom toelaat. Laat hom toe om jou te beskerm. Hy wil jou. Wat pa wil nie sy kinders beskerm nie. Is ons met mekaar? Nee, Caleb, ons is met mekaar. Halleluja. God vat verantwoordelikheid vir jou beskerming as jy hom toelaat. Amen. Is ons met mekaar? Nummer 10, ons gaan amper vir 'n landing. God versamel 'n spesifieke groep mense. Daar is mense wat hy na jou stuur, wat lekker miserable is, want God glo jy gaan een ding doen in hulle lewe, jy gaan hulle ontvang. Ja, God gaan dan die vijand, jou vijande gaan hy verwyder. Jy moet hom net toelaat om dit te doen. Die strijd behoort aan die Here, sê die skrif. Die strijd behoort aan die Here. Ja, maar in die naam van Jesus moet jy nou veg. Nee, nee. In die naam van Jesus herinner jy die vijand dat hy die strijd het verloor. Dat hy die strijd verloor het. Hallo? So as jy wil praat van een strijd, is wanneer jy dit toelaat in jou vlees. Ek roep een strijd. Ek roep een geveg. Want ek laat my vlees toe om te manifesteer. Dis waarom jy daar een strijd is. Paulus sê, jy het nie met my een strijd nie. Maar jy het een strijd met jylle vlees wat in jylle levens woed. Een strijd wat een oorlog, wat een storm veroorsaak in jylle harte. Jylle nie met my een issue. So my boet, my sis, wanneer jy met mense issues het, maak seker, want baie keer is het onder daar strijd binnen die hart is. Maar het is nou nie een van ons nie, maar gaan sê dit vir die ander mense. Oké. Okay. Wie het gesê, is reg. Jy weet. Nummer 11. Nee. Jy word deel, ons moet daar ene sê, jy word deel van Godse familieagenda, waar jou aanvaarding eg is. God versamel een spesifieke groep mense. Hy maak jou deel van sy familie. Want wat sê hy vir jou? Is jy nog wakker? Jy word deel van Godse familieagenda, want jy moet weet, jy is aanvaar. In die familie weet jy, ek is aanvaar. Ek word aanvaar, ek word liefgehad, ek word aanvaar. Maar waar sneuwel aanvaarding, wanneer al die hierdie situasies met seer kry, hier kry hierdie ene seer, daai ene kry seer, ach toch, ons maak mekaar seer. En die aanvaarding, skielik in die lichaam van Christus, in die kerk, of met vriende, word het so'n performance ding.
Ons kry seer met ons ouers toe ons klein was, en dan is daar performance ding vir aanvaarding. Hoeveel het al ooit deurgegaan deur situaties, om waar jy aanvaarding soek, waar jy iets doen vir aanvaarding, waar jy iets gedoen het en hulle het nie dankie gesê nie, waar jy iets gedoen het en hulle het jou nie waardeer nie, waar jy iets gedoen het en hulle het jou nie geëer vir dit wat jy gedoen het nie. Wat beteken dit? Iets is nie gezond in my hart nie. Iets is nie gezond in my hart nie. Want almal se performance hang af van my toestand. So die feit dat Jesus vir my gesterf het aan die kruis, en dat Vader my noem, sy kind, en ek kan hom noem, Vader, Papa, Abba. Dit is nie genoeg nie, dit is nie genoeg nie. Maar in die context, die eerste context van familie is, ek is jou vader, jy is my kind. Dit is die eerste punt van aanvaarding. En vanuit daardie plek, maak God jou deel van die familie. Maar dat jy gezond is, hoekom? Want jy verstaan, dis my pa, ek is sy kind. That's it. Amen. Mag die Heere ons help. Nummer 11 en 12, hier gaan ons laaste twee. God verander hulle toekomst, dis vers 20. In die tyd sal ek julle aanbring, ja in die tyd wanneer ek julle versamel, in daar diezelfde tyd wanneer ek julle versamel, want ek maak julle tot een roem en tot een lof onder die volke van die aarde, wanneer ek voor julle oe julle lot verander, sê die Heere. Voor jou oe gaan jy jou toekomst sien, en hoe fantastisch God jou toekomst wil maak. Voor jou oe gaan jy sien dit wat die Heere wil doen. So punt nummer 11, God verander hulle toekomst en eindbestemming. My moed my sis, jou toekomst is in Godse hande. En afhankelijkheid tot God bring sy seën op dit. En afhankelijkheid tot God bring sy seën op dit. Daar is een skrif wat sê, die seën van die Here maak rijk, en moeitevolle arbeid voeg daar niks by nie. Voeg daar niks by nie. Niks. Is in Godse hande, wanneer jy kies om afhankelijk te wees. Wat sê, wat is die eerste mandaat wat God vir Adam gegee het? In Genesis. Hy sê, God het hulle geklap. God het hulle ons praat oor dit, die kripnoot is s. Dankie hoor. God het hulle geseën en gesê, met sy blessing kom na een van die opdracht. En in afhankelijkheid tot God kan jy doen dit wat die Heere van jou verwag. Hy sê, hy het hulle geseën en gesê, gaan jy in een, wees vrugbaar. Ja, toch, multiply, fill the earth, subdue it and reign over it. Wees vrugbaar, vul die aarde, onderwerp dit, heers oor dit, hallo? Al die opdrachte, hoekom? Want God het jou geseën. God het jou geseën nie net om een blessing te hê nie, maar om een blessing te wees, en dat die seën van die Heere op jou, een impak sal hê, oral waar jy gaan. As iemand na jou luister, al is het discipline, al is het bemoediging, moet het een seën wees. As jy iemand dien, moet dit een blessing wees. Al sien mense dit nie altyd so nie, maak jy seker dat jy glo, dat jou hart is, dat jy hierdie ou wil bless, jy wil hierdie ou kan sien, so dat hy kan in staat wees, om te doen wat die Heere vir hom het, so dat hy in staat is. Jy sien hom so dat hy in staat is. Jy sien hom so dat hy in staat is. Moet ek het nog 5 keer sê. Jy sien hom so dat hy in staat is om die werk wat God vir hom het te kan doen. Dan het jy hom een blessing uit die hemel gegee. Jou toekomst is in Godse hande en afhankelijkheid tot God bring sy seën op dit. Laaste een. God maak hulle een voorbeeld tot sy eer
en werken. Hij sê ons hier so, want ek maak jullie tot een roem en tot een lof onder die volken van die aarde. Tot een roem en een lof, dat hulle lof het. Ons loof hierdie nasie. Nee, ons loof God vir hierdie nasie. Ons loof God en sê, joh, kyk wat hierdie God gedoen het. Dit is Matteus 5 vers 16. Wat sê, laat julle lig so skyn voor die mense. Hallo? Laat julle lig so skyn voor die mense en doen die werke wat God vir jou gegee, sodat hulle julle Vader sal eer wat in die hemel is. Laat julle lig so skyn, op so spesifieke manier moet jou lig skyn, deur dit wat jy doen, dat die wereld, die heiden, die goddelose, dan sê die God is die Here, is die God. Hoeveel van die wereldse konings, daar met Daniel, wie is die ander man? Meneer Josef, met van die manne, wat die ouwens het gesê, sy God is God. Sy God is God. Laat jou lig so skyn, dat die wereld jou God sal eer. So hy maak ons, hy maak jou een lof onder die volke, dat hulle jou God moet loof. Hulle kan nie anders te as om jou God te loof. Hulle kan nie anders te as om te erken, dat jou God die enigste God is. So moet, so wil God jou maak, dat hulle moet erken. God maak hulle, God maak jou een voorbeeld tot sy eer en werke. God glo, my boet my sis, dat jy hom altyd die eer sal gee, wanneer hy jou die platform van sukses gee. Wanneer hy jou die platform van sukses gee, ach, dit is die grootste versoeking, want dit was die versoeking vir Lucifer, wat in beheer was, van die lofnaambidding, wat hier die platform gehad het. So om na die hoog moet te vat, to take center stage, om daar in die center van die verhoog te gaan staan, Dit is so makkelijk. Dit is so makkelijk in hoe jy dinge sien, dat jy eindelijk die center stage vat. Want jy voel in jou hart, jy is suksesvol oor hoe jy dink. In plaas van, weet jy, wat ek dink is Godse genade, want ek het myself al een klomp stupid idees sê. Maar is God in my gees wat vir my hierdie idees gee. My God in my gees gee vir my fantastiese idees. En jy moet dit glo. Kom ons sê, God gee my fantastiese idees vanuit my gees. Omdat hy een fantastiese God is, lê hier so een klomp fantastiese idees, fantastiese drome, fantastiese strategieë vir jou werk, fantastiese planne, wat as hier dit in aksie sit, gaan iets wat fantastisch gebeur, nee. Hallo, die Here gaan dit ding doen. God glo dat jy hom altyd die eer sal gee, wanneer hy jou die platform van sukses gee. Maar my boet, my sis, baie keer in ons leven, omdat hy ons so lief het, gee baie keer vir ons nie een platform van sukses. En onthou, dis nie die doel van jou leven nie. En baie keer kan jy jou vergelyk en sê, ach, Here, maar kyk nou daai ene, kyk nou daai ene. Kyk wat het daai ene en ek het hierdie ding. Ach man, hoeveel, soos wat ons gesien het verlede week, ne, of die week voor het, hoeveel jare het David nou maar dit gedoen, en die skapies opgepas, en dan nou maar die harpie gespeel, en al die goeikies gedoen, hallo, en toe skielik, toe sê net daar, hoe lang moes Josef nou maar dit doen, hy moes dat doen, en hy moes nou maar slaaf wees, hy moet nou maar hier in die tronk sit, en aan die einde van die dag, met die tronk, ach, onthou net wat ek vir jou gedoen het, onthou net wat God, hoe God my gebruik het, om vir jou deurbraak te gee met die droom, daar gaan hy, en hy is by die koning, hy man vergeet van Josef in die tronk, hy vergeet dat, hy is, hoekom hy nie dood is nie, as gevolg van die droom, wat Josef uitgeleid het, hallo, en 2 jaar later, toe die koning eers een droom het, o ja, daar is Josef in die tronk, wat vir my een fantastische uitleg gegee het oor my leven.
Hallo. Maar Josef, daar waar je is, daar waar je nou is, al voel jy, goedjies is unfair. Baie keer, wanneer jy God jou terughou, wanneer God jou terughou, voel jy goedjies is unfair. Dit is nie regverdig nie, Here, kyk daar jyne, of kyk daar jyne, kyk daar jyne, kyk hier, kyk daar jyne. Dit is nie regverdig, dit is unfair. Dit is unfair dat die broers om so verkoop het as 'n slaaf. Dit is unfair dat die vrou hom so vals beskuldig en dat die ou wragtig nog hom glo en hom in die tronk gooi. Dit is unfair dat hy daar sit. Dit is unfair dat hy, Here, ek het in getrouheid het ek die droom uitgelê. Ek was getrou geweest. Dankie dat U vir my die deur oopmaak, want ek was getrou. Nee, dit is unfair. Die ou vergeet skoon van my. Hallo? Kom ons gaan kyk mooi na al die voorbeelde. En gaan kyk, hoeveel ter duisende goed was unfair. Maar meeste van dit, is waar die duivel die versoeking wil hê vir jou gee, dat jy moet tantrum gooi, jy moet los, you must quit. Maar God glo in jou. Hy hou jou vas, hy moet nie mou as God jou vas hou. En op die regte tyd, release jou. Weet jy, en as in die dag, as in die een dag, kom Josef en hy gee hierdie strategie, hierdie stuk strategie, en die ekonomie van die hele land word verander as gevolg van die initiatief wat hierdie man gee. Die Here hou jou hier. Kan jy saam met die prosesse gaan? Kan jy aanvaar dat God is in beheer van jou lewe? Sodat as God jou op 'n sekere oomblik wil release en deur jou lewe is daar hierdie impak. Laat dit dan so wees. Maar ook in hierdie tyd wanneer jy so frustreerd voel, is daar 'n sekere release wat God dalk in jou wil gee waar jy met geloof kan bid vir daai ouens in daai land, vir daai ouens in daai land, vir hierdie stad, vir die ingenieurs, dat daar werk kom vir die bouwers, vir die boere, waar daar sekere goed moet gebeur, vir die skole, dat die onderwysers die guts sal hê, om vir die kinders reguit te sê, hierdie is 'n klomp gemors, ons kom nie van 'n aap af nie. Kan sê, hierdie goed, hierdie seksuele rabbies, dat julle moet kan dit doen en dat doen, en dit explore, of dit kan doen, of dat kan doen. Dit is nie van God af nie, dit is barbaars, dit is aards, dis Bobbejaan-agtig. Hallo, dis dierlik. En ewenskielik voel jy in jou geest, man, jy word so gehou, nou sit jy dalk in mowing ground, omdat sekere goedjies nie vir jou gebeur nie. Maar intussen is het, God hou jou so, want morgen wil hy jou release, om a powerful impact, governmental prayer, te release, oor een klomp skole. Waar daar een klomp teachers is, wat besluit, ons sal seker nou maar hierdie goed moet sê. Maar op die oomblik, het jy het gebid, en die volgende dag, voel hy net, ek gaan dit nie sê nie, ek weier om dit te sê, ek weier om oor hierdie goed te praat. Weet jy hoekom? Want daar was skielik een release in jou, daar was skielik een ding wat God jou release het, om een ding te bid, maar gaan jy glo dat jy daar jou gebed daar inpak kan hê? Ek het verstaan dat Jakobus gesê het, in die laaste twee verse, dat daar iemand was soos met die naam Elia, en hy het gebid, en toe vir 3,5 jaar, oor die hele aarde, tot in Argentinië, was daar geen reën. En toe bid hy weer, en toe is daar reën. En daar is een sinnetjie daarby, sê, Elia was 'n mens soos jy en ek. Elia was 'n mens soos jy. Hoekom sê Jakobus daai ene, onder leiding van die Gees? Want hy daag die gemeente uit om te sê, daar is soveel krag in jou gebed. Die probleem is, het jy glo dit nie. Te veel rympies, te veel goeikies, te veel emosies in jou gebed, wat nie van die Here jou God is nie. Maar, as jy kan bid en die vyand weet, dat as jy jouse bekie oopmaak, dan is daar moeilikheid. Van die woord van God gaan daar uitkom.
En, dis 'n tweesnydende swaard. Kyk na Openbaring, na die een beeld van Jesus ook. Dis 'n tweesnydende swaard wat uit die mond uitkom. Dis die woord van God. Dat hier gaan gesny word. Hier gaan iemand seer kry. Nie 'n mens nie, maar hier gaan ons planne seer kry, sê die vyand. Hier gaan 'n paar van ons seer kry. Ons moet nou beweeg, want daai man het sy mond oopgemaak. Want daai girl het haar mond oopgemaak. Hallo? Mag dit so wees, my boet, my sis, mag dit so wees vir my en jou, dat ons dit sal verstaan, nie wanneer ons kwaad is in de hellenis, ach toch, Heere help julle, Heere help my, nie wanneer ons kwaad is, kan ons hier so'n ding hier uit die mond laat uitkom, en hy kan sny, en hy kan verkeerd sny. Hallo, wat het beteken die seerste gemaakt al, woorde, nie waar nie, woorde, mag God ons help, om te sê, Heere, asseblief, bring genesing in my hart, waar mense gesny het, om nie onder leiding van die Gees nie. Heere, bring genesing in die boeties, die sissies wie ek gesny het, waar het nie van u was nie. Wat ek my mond geoop gemaakt het, en nie so te mes uitgekom, hier het twee snydende swaard uitgekom, en het was nie van u nie, die vyand het het gebruik. Nee, Heere, dit is gevaarlik om hier die mond oop te maak. Het is gevaarlik om hier die mond op te maak. Net op van Mikkel gesê, ons moet een paar maskers kry, ek weet nie wie gaan my help nie. Dan met skriffies, sit een wacht voor jou mond. Of laat jou woorde min wees. Laat jou woorde met sout besprinkel wees. Dood en leven in die macht van die tong. Ha? Dis om ons nou lekker wees, dan gee ons om die evangelie. Die vijand dink, hy kan ons stil maak, maar ons ach, oké, okay, net ek is opgewonde daarover. Maar ek dink is 'n goeie idee. Kort nog het iemand wat ook so dink wat dit gaan maak. Mag die Heere jou help, my boet, my sis, dat as God jou terughou, dat jy nie in murmurering en frustrasie en al die rabbies ingaan. Want die grootste godsmanne was terughou. Dan is die profeet in die grot. Dan is die Elisa of Elia in die grot. En as hulle hoor, die profeet het uit die grot uitgekom, want van die konings gesidder, geweet, hier kom nou iets, Elia is op pad, of Samuel is op pad, of Jeremia is op pad, of Jesegiel is op pad, die manne, hulle die ding in hulle mond gehad, dat as hulle daar uitkom, dan die government gevrees, dan die government geweet, Elia is uit die grot uit, hy is op pad. Mag dit so wees vir jou en my, dat as die vijand sien, jou mond is oop, jy begin bid, dan gee tot die vijand aandag. Want die vijand weet, as hy sy mond oop maak, gaan daar een impak wees, dan gaan dinge geskit word hier. Dank jy, maar Vader, dat jy ons help. Ach Heere, kom ons swak hier dit te hulp. Vader, vergewe ons dit. Ja Heere, in die dag sal daar dinge gesê word. Maar Heere, ek kies om te sê, ek sal nie in hierdie dag luister wat gesê word deur my vlees, deur moedeloosheid, deur revenge, deur issues. Ag Heere, ek gaan nie luister na daardie dinge wat vandag gesê gaan word nie. Of selfs in hierdie oomblik. Heere, ek bid dat jy elke boete en sussie aanraak, dat hulle so 'n eer gee aan u stem, aan u woord, dat hulle so ontvanklik sal wees, so respek sal hê vir u wat in die dag gaan sê. Want in hierdie dag sal gesê word, dit sal, daar sal gesê word vanuit u woord, daar sal gesê word uit u hart, daar sal gesê word deur Jesus Christus, daar sal verduidelik word deur die Heilige Gees. Dit sal gebeur vandag. Help ons dan, Heere, om te verstaan wat het is en wie dit sê. Dankie dat jy vir ons elke naai kapasiteit gee, deur ons gees wat perfek is, maar dat ons ons gees sal bou, sal het groot word, deur die woord te eet. En ons siele in lijn te bring, ons gemoed te vernieuwe, Heere, so dat ons kan beproef wat is die goeie, welgevallige en volmaakte wil van God.
Ons eer u daarvoor, Vader God, dat ons vlees niet ons vijand zal wees, nie, maar dat ons vlees die tempel van die Heilige Geest zal wees. Ons dank u vir daardie voorreg om u so te kan ken, in Jesus naam en daardie naam alleen. Amen, amen, amen.